Dankie vir hierdie geleentheid. Toe ek in 2016 begin bid het by ons skool met my ouer kinders, was ons net een groepie wat saam gebid het. En ons gebedsleier van daai tyd het 'n droom gehad dat daar 'n gebedsgroep vir elke graad sal wees, 'n gebedsdag vir elke graad sal wees. En sy is nou al klaar, lank al klaar en haar kinders is al klaar met skool en daai droom het toe nog nie gerealiseer nie. Maar toe ek nou laas jaar weer begin met my laatlammetjie wat nou begin het, het daai droom waar geword, want ons is nou daar waar elke graad sy eie biddag het. En prys die Here daarvoor. En in die begin van die jaar het die Here my herinner daaraan en hy het vir my gevra, maar wat is jou droom vir jou skool? Wat 'n gebedsdroom het jy wat jy graag wil sien moet in die toekoms gebeur? In ons graad 9 gebedsgroep het in Maart baie sterk gevoel dat ons 'n 3 dae vas en bid moet hou na 'n baie hartseer en traumatiese tyd by ons skool. En 'n paar dae na ons vas het 'n oud leerling se ma die skool gekontak en gevra of sy asseblief 'n gebedsmars kan reël as gevolg van dieselfde redes hoekom ons die vas in die eerste plek geroep het. Die Here het vir haar guns gegee en rondom 50 mense het daai Sondagmiddag opgedaag en 'n gebedsmars rondom die skool gehou. Ons het hierdie kwartaal weer bymekaar gekom en die gebedsleiers het ingestem om weer hierdie kwartaal te begin met 'n vas en bid. En ons het laas week het elke graad die dag wat hulle in elk geval sou gebid het, het hulle toe gevas. So ons weet nie hoeveel mense het saamgevas nie, maar ons is baie opgewonde oor hierdie nuwe ding wat die Here begin en ons vertrou hom dat dit net gaan aanhou groei.